Ek is Anoutas. En ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser in my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af. En ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Op die heel eerste episode van Byt en Buskruit het ek my vriend en saamkollega Chris Chameleon genooi vir 'n jag in die pragtige Waterberg op die plaas Tabalasori, net so diskant Valwater. Ek en Chris word vasgevang in 'n tamaai storm wat geblitsing gehaal het. En of ons gejag sou kry, sal jy moet wag en kyk tot op die einde. Ons maak lekker kos en Chris speel natuurlik vir ons 'n pragtige nommertjie langs 'n bosveldvuur. Welkom vandag by Op die Spoor. Ons het verlede Vrydag, die 1 Maart, by die helpjagfunksie geinloer wat aangebied is by Kasteel de Wild. En Adam Tas en Bakkies Botha is betrokke by helpjag en Adam het ook daar opgetree. En vandag is hy in die ateljee om met ons te gesels. Baie welkom. Dankie dat jy hier is. Dis lekker om hier te wees, Verona. Dis nou die tweede keer wat jy my nooi en ek geniet dit vreeslik. Ja, en dis altyd lekker met jou hier. En ja, jy was daar by helpjag. Jy's betrokke daarby. Dit was 'n baie lekker funksie. Stefan, ek wens jy was daar. Jy dit kon dit nou nie bywoon ongelukkig nie. Ja, beteken moet ons in die bos wees, Verona. Kan ons hier alweer lekker iemand moet dit doen, nee. Ja, ja. En een van die dinge wat hulle by helpjag se funksie gewys het, was jou nuwe program. Wat dit was so voorskou. Nou Stefan, dit was dit lyk. Byt en Buskruit. Ja. Sy naam. Ja, ek het nou so vanaand so 'n stukkie daarna gekyk. Adam, vertel ons 'n bietjie meer. Vertel ons waar dit begin, wie is almal betrokke, wat lig ons 'n bietjie in. Ja, Byt en Buskruit kyk, ek was vroeër betrokke by Wild en Wragtig wat vir my baie lekker program was en hier was 'n totaal uitvloeisel uit dit uitgewees. Die manne van AfriForum en Dapper Media het aan my toe gekom en sê maar kom ons maak 'n visvang en jagprogram. 'n Weer 'n buitelewe program. Hulle het hulle fokus bietjie op verskillende goed geplaas word. Yes. So met elke episode nooi ek 'n gas uit die musiekwêreld uit of uit die sportwêreld of wat ook al. En dan gaan jag ons of ons gaan vang vis op eksotiese plekke. Ons gaan Sint Helena Eiland toe. Ek meen daar waar die ou boere gevang is, daar gehou is en daar's nog boeregrafte daar. Daar gaan ons 'n bietjie tunas en al daai tropiese visse vang. Oh. Lekker daar in die warm water. Ja, ons gaan Angola toe. Ek kan nie wag om Angola toe te gaan nie. Die hoendervleis slaan my al klaar uit. Ja. En hulle gaan na 'n plek wat vir my ook baie naby in die hart lê. Yes. Meobai. Meobai. Hulle het 'n meoptrip aan hè. Ek het 'n liedjie geskryf oor Meobai en ons het met die manne gepraat, PW en sy manne, wat ons bietjie gaan uitvat daai kant toe. Ja. Ek wil ook voel dit om oor die 500 steenbratte vang, soos jy gesê het. En hoeveel manne was hier? 5? Ja, ons was 5 cruisers gewees, ons was 10 pelle wat dit reg gekry het. Ja. Dis 'n baie spesiale plek. Nee. En wat dit mooi maak is ontoeganklik, nee. Hou moet deur 'n operateur wat jy weet die nodige permitte het omdat dit 'n beskermde gebied is. Maar die vis daar is ongelooflik. En die mooie is ook ons het net die vis die vorige keer toe daar was. Jy hou net die vis wat jy kan eet vir die aand. Alles word teruggegooi. Ons buig ewen ons hoeke op se die weerhakies toe dat die vis in die seer kry nie. Maar ja, daai is ongelooflik. Hoor hierso en dan sê gou vir my die jaggedeelte ook so die visvang is lekker daar. Weet ons het dan een of twee visvangprogramme in ons eie taal wat ons nou dan op die kassie sien, maar ja. Dis dieselfde as met jag. Dit geen vis wat jy vang en geen bok wat jy skiet, dis oor dieselfde as die vorige een. So dit bly altyd interessant. Ou kan nooit te veel van die goed kry nie. So die visvang sien ek persoonlik baie na uit ook. Maar vertel 'n bietjie meer van die jag. Wat ek julle het nou al 'n draai of twee geloop. Ja, ek het ietsie geskiet en wat is daar nog in die pipeline? Ja, ek het saam met Chris Chameleon in die eerste episode het ons gaan jag. Op Tommy Fraser se plaas. Bitter baie nat gereën. Ons het oor 100 mm reën gekry wat ons onder 'n cruiser gesit het. En net gesien het hoe reën die wêreld sop nat. Ek is baie bly vir die mense daar. Ja, nee, daai wêreld het dit nodig gehad. Maar ja, ons wil hierdie jag bietjie anders maak, jy weet. Bietjie nie so seer net die jag fokus nie, maar oor wat gebeur met daai bok daardie tyd? Ja. Wat se lekker kos kan ons met hom maak? Jy weet, ek hoor baie keer sê die tannie daar vir al die stadstannies. O, hier net die wildsvleis gee nie. Ja, want hulle weet nie hoe om wat om daarmee te doen nie, hè. Dan sê ek vir die tannie, hoeveel wild het jy in jou vrieskas? Gee dit alles vir my. Ek sal dit graag by die huis gaan maak. So ons gaan 'n bietjie resepte deel en weet lekker kos maak en dan is daar altyd 'n liedjie aan die einde wat ons om die vuur doen. En ag bietjie wapenbesprekings en so aan. Ja. Maar hierdie is ons wil nie gaan slim klink op die program nie, want nie een van ons is absolute kenners op elke vlak nie. Ons is 'n paar ouens, paar pelle wat gaan visvang en ons wil graag ons avontuur deel. Yes, as daar ietsie slims uitkom wat iemand kan gebruik,
Wonderlijk. Is het lekker wees dat hulle, weet as hulle dit kan zelf. Jy sê nou, julle die eerste episode opgeneem, hoe gaan het werk? Gaan het een wekelijkse ding wees? Waar gaan het uitsaai, Bruna? Jy het ook net een gevraag. Dis die ding, ja, want baie van ons goed saai meestal op sociale media platforms uit. So, wat gaan julle hoofplatform wees? Die hoofplatform is Dapper Media, die webblad van Dapper Media. En wat ons probeer beoog is om te kyk hoe sterk sociale media raar kan wees, want kyk, een plek soos Afriforum met 220.000 lede, ja. Kie wat ek, hulle fluctueer so. Ja. Maar dis een aardige spilletjie mense, ja. En ons gaan dit gratis aan hulle gee, weet so, enig iemand kan dit kyk, maar dan voel jy net jou telefoonnummer, e-posadres en so in. Jy teken aan of, teken in of, ja. Subscribe daarop. Maar dit is absoluut gratis vir Afriforum lede en solidariteitslede, so hulle kan dit kyk. En ons gaan het wekeliks uitsaai op hierdie platform. Hoeveel programma gaan daar weer? Hoeveel episodes gaan daar weer? Het julle al een idee? Of ek hoop is 4, 5, 600. Want kyk nie, ek word betaal om die jag en vis te vang. Dit is lekker, nie? Ja, ek ken nog so kind. Ja. Dit is nogal een lekker leven. Ja, ja. Oké, okay, maar so dit gaan dan een wekelikse ding wees. En die lengte van die program, wat kan mens verwag? Ja, ek denk het gaan so om en by half uur wees per episode. Weet, mense aandagspan is ook maar net so lang. Jy weet, jy wil nou nie mense. Ja, maar, jy weet, as iemand wat dedicated na iets wil kyk, soos een jagprogram, jy weet, daar is, dit is lekker om een 3-4 minuut jagprogram te sit en kyk in die trein op pad werk toe, of op een vliegtuig, of wat ook al. Jy weet, vannacht tussen vergaderings, of wat ook al. Maar daar is definitief plek vir die ou wat met sy smart TV, met die wifi en alles by die huis gekoppel is, wat daai half uur of 'n uur, of wat ook al sal tyd maak. As die content reg is en die ou wil, dan kan jy definitief wel aan kyk. So, sê gauw vir my, ek wil gauw terug hardloop na die eerste, die helpjag. Die helpjag, ding toe Verona, ek het vir jou nou die dag vertel, ons het een project wat ons in juli maand aanpak. En Adam het besluit om saam in te spring. Ons het twee basisse van waar die ding hardloop. Die eerste ding is die Amalia Boerenvereniging, wat Gerrit Meyerle drijf. Sy sissie en jou vrou ken mekaar goed saam van die kering duisies af. Dis reg, hulle van mekaar steek. So, hulle reel een groot koedejag in die omgeving. In die eerste naweek van juli en Adam gaan self daar wees, as ek reg. Ons gaan kom konsert hou en ek wil ook daarom een bykie koedeskiet vir die helpjagproject. Ja, bus wat? Buitenbus, kyk. Dit is bykie droog aan Amalia's rand, ek weet nie of julle vis gevang krij daar nie, maar daar is definitief mooie koedes daar. So, en dan, terselfde tyd, as alles reg loop, spring Bakkies Bota saam met my in die Hilux en ons toe het Jakkalskop toe. En so tussen Amalia en Jakkalskop het ons dan een groot project wat ons drijf om te kyk of ons nie oor die 5 ton wildvlees vir helpjag kan by mekaar maak. Dis die enorme hoeveelheid, weet, in vergelijking met vlede jaar was daar in totaliteit 12 ton ingevorder en excuse het ek nie myself van afgesit. 12 ton vlees is ingevorder. Dus weet nou, praat jy al klaar van 5 ton en hierdie project het nog, is nou net niet vir die jaar, jy weet. Ja. Wat, ek weet, jy het gesê by vrijdagse funksie, hoeveel ton beplan jy hierdie jaar? Ek is nie precies seker wat Margulay hulle se mikpunt is nie, maar ek dink ons gaan hierdie jaar baie meer as dubbeld die tonne maat te kry wat hulle vlede jaar gekry het. Hoorie, waarom nou ons tyd hardloop uit, as jy wil betrokke jaag, raak by die helpjag project, enige ouwe is welkom, reg oor Suid-Afrika, daar is een groot nood in termen van vlees, so asseblief, maak contact met ons hier by Wild en Jag, help jag het hulle eie website, Adam en Bakkies, waar ook al hierdie ouwens raakloop, gesels en kyk hoe jy betrokke kan raak. Dankie Stefan, en daar het julle dit, ek is baie jaloers dat ek hier saam op al hierdie geleenthede kan gaan nie, maar julle moet het geniet en asseblief gaan kyk na die platform, bijvoorbeeld help jag het hulle eie webtuiste, hulle Facebookblad, gaan loer daar en ons gesels volgende week weer. Wat ek hier so in my hande hou, is die populairste reeks van die ITN teleskope. Dis die ITN 4K Pro. Hy kom in een 3-14 vergroting en in een 5-20 vergroting. En wat baie lekker is, die teleskoop is een dag en nacht sig teleskoop. So jy kan hom deur die dag gebruik en dan kan jy hom ook in die aand gebruik. Wat lekker is, jy kan jou jag op film vastvang. Hy kan record, hy kan stil foto's neem. So dan kan jy jou jag met
met allemaal deel bij de huis. Wat ook lekker is, als er iemand is wat met jou gaan, omdat jij niet een pak donker jacht met die nachtzicht, dan kan hij link naar je tablet of naar je phone toe en je kan zien wat hier die telescoop gebeurt. So je zit niet daar in donker en wonder wat aan gaan rondom jou en hoeskielike skoot nie. So hier, die telescoop is al beskikbaar regoorals in Suid-Afrika en ek meen, dit is een bakga telescoop. Een groot funksie van hom is dat hy een ballistische calculator in het, door een Able unit te gebruik. Dit is hier rangefinder wat boop op die telescoop vastkom. Ek het myne persoonlijk al tot 800 meter getoets en so dit werk bakgat. As jy wil, dan kan jy range en die kruisor sal automatisch skuif naar die afstand wat jy wil skiet. So ja, een bakga telescoop gaan kry hom. Hey guys, it's Nick from Loophold. We're here at SHOT Show 2019, and we're going to talk a little bit about our new LTO trackers. So you may be familiar, we came out a couple years ago with these thermal handheld trackers, but we've updated them. So you got the Tracker 2 and the Tracker 2 HD now. The biggest difference you're going to see is beacon mode. And what beacon mode allows you to do is really dial in on a certain range of temperature. So at night, it's easy to pick out really warm signatures, right? Everything's really cool. So you can see those warm things moving around. But in the daytime, the ambient temperature is a lot higher, and those temperatures aren't, the differences aren't as vast, right? So what beacon mode again allows you to do is dial in on a certain temperature range and then see the differences within that temperature range. So you're going to be able to see a lot more detail in those warmer environments, those daytime environments, which is really beneficial in the field, right? Same durable construction, all aluminum, waterproof, really easy to use too. You got six different color palettes too for different environments. And there's a lot of applications also. So we do obviously for tracking game, right, after you you shoot, but you can use it for camping, overlanding, just being aware of your situation, right, home defense, rescue. There's a lot of things you can do with this, this tracker. So for more information, go to loophole.com and check it out. Hello, this is Will with RCBS. We're at the 2019 SHOT Show, and we're going to talk about our BrassBoss and our ChargeMaster Lite product. So our BrassBoss unit is a variable speed case preparation center. So we've got two stations that run at up to 550 RPM, so from 0 to 550. Then there's four stations that go from 0 to 350 RPM. So there's enough stations that you can do all of your brass prep. You can do your inside chamfer with the VLD chamfer, then you can come into burr, uniform your primer pockets, remove military crimps, and then come out and clean the brass with your case neck brush. Then we have our ChargeMaster Lite. So our ChargeMaster Lite is the little brother to the ChargeMaster 1500. The ChargeMaster 1500 has been in the line for a very long time. We took a lot of the technology, made a little bit smaller footprint, touchscreen LCD display, still the same quick speed and accuracy of the original ChargeMaster, but in just a smaller, lighter weight version. Just takes up a little bit less reloading room, and just a little bit lower price point than the ChargeMaster. There are some functionality differences where the ChargeMaster you can store 30 grains or 30 different rounds on the ChargeMaster, where there is no storage capability on the ChargeMaster Lite. For more information on some of these new RCBS products, check out rcbs.com. Hierdie is Sig Sauer, sy nuwe P365 Micro Compact pistool. Hierdie pistool is ontwikkel om die magazijn. Hulle het besluit om een magazijn te maak wat hoe hoeveelheid rond is te kan vat en een klein pistool te kan sit wat jy gerieflik kan dra elke dag. Hierdie magazijn vat 12 rond is en dan 1 in die kamer, soos 12 plus 1. Die ander klein magazijn waarmee hy kom, vat 10 rondes en plus 1 in die kamer, wat baie is vir so'n klein pistool. Die 365 is een striker fire pistool met night sights. Hy is soort van gebaseer op die P320, wat die nieuwe militaire pistool is vir die US Weermacht.
die klein pistoolkie, als je die langer magazijn in zit, zoals je kan zien is mijn hand helemaal op hem. En is baie lekker om te skiet. Baie akkurate, baie lekker pistoolkie. Hulle het ook een nieuwe ene ontwikkel wat ons later hierdie jaar hopelijk gaan kry. En dis die enekie. Dis dieselfde pistool, maar hy het een manual safety. So as jy wil, kan jy hom safe sit en afval. Vir die mense wat hou van een safety. Baie lekker pistoolkie.